Goeiemôre aan u. Op hierdie dag wanneer ons herinner word aan wat Jesus Christus ons Here en Verlosser vir ons gedoen het aan die kruis van Golgotha. Ek groet julle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Mag ons in hierdie uitdagende tye die liefde, genade en vrede van die Almagtige God ervaar. Amen. Ons oproep na aanbidding kom van Psalm 103 verse 1 tot 13. Ek wil die Here loof met alles wat in my is. Wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon, wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Die Here laat geregtigheid en reg geskied aan almal wat verdruk word. Aan Moses het hy sy wil bekend gemaak, aan Israel wat hy van plan was om te doen. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons sonde nie laat toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie vir ons ongeregthede nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde, is so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af, soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Amen. Kom ons sing saam, kom dank nou almal God. Kom dank nou almal God met hart en mond en hande. Loof hom wat wonders doen, tot in die verste lande. Van vroeg van kinderspeen af, het hy ons trouw bewaar, en tot vandag toe nog, gezien het gespaar. O God so ryk en goed, gee ons so lang ons lewe, altyd 'n blye hart, as dit u wil is vrede, laat u genade ons beveilig teen gevaar en donker ure ons van struikeling bewaar. Lof eer sing ons vir God, die bron van alle lewe, die Vader, Seun en Gees, almagtig en verhewe. Die ene God ons roem, die krag en majesteit, o Heer, ons wil u noem, ons God in ewigheid. Kom, ons bid saam. Hemelse Vader, ons dank u vir hierdie wonderlike dag. Ons dankie Here vir die herinnering van vandag.
Dankie, machtige God, dat in die liefde vir die wereld het u enigste seun vir ons gestuur. En ons dankie dat op hierdie dag, oor die 2000 jaar gelede, het hy vir ons gesterwe. Dankie Hemelse Vader, vir die wonder van die liefde vir ons. Dankie Here, toe ons nog sondaars was, het Jesus vir ons doodgegaan. Maar Vader, ons weet, terwyl ons nou bid, dat ons in die week teen u gesondig het. Ons was ongehoorsaam teenoor die woord en ons het toegelaat dat onvergifnis in ons hart was. Onse Vader, in die naam van Jesus, bid ons dat u ons sal vergewe. Ons bid, Here, dat u ons sal was in die bloed van Jesus Christus, dat u ons suiwer sal maak deur sy bloed wat vir ons gestort was op Golgotha. O Vader, ons bid nou ook dat die krag en die mag van die Heilige Gees oor ons sal kom. Dat u baie teenwoordig sal wees. En Heer, dat u ons sal herinner aan u liefde vir ons. En ons bid nou ook, Heer, dat u ons sal seën as ons nou u woord lees en u woord hoor. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Vanoggend kom ons skriflesing van Matteus hoofstuk 27 verse 45 tot 56. Matteus hoofstuk 27 verse 4 van verse 45 tot 56. Kom ons hoor die woord van God. Van 12:00 af het daar duisternis vir die hele land gekom en dit het tot 3:00 geduur. Teen 3:00 het Jesus hard uitgeroep: Eli, Eli, lima sabachthani, dit is my God, waarom het u my verlaat? Party van die wat daar gestaan het, het dit gehoor en gesê, hy roep vir Elia. Een van hulle hardloop toe gehou, vat 'n spons en maak dit vol suurwyn en hou dit op 'n stok vir hom om te drink. Maar die ander sê, wag, laat ons kyk of Elia hom kom red. Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middeldeur geskeur. Die aarde het geskud en die rotse het uitmekaar gebars. Grafte het oopgegaan en baie gelowiges wat dood was, is opgewek. En hulle het uit hulle grafte uitgegaan na Jesus se opstanding het hulle in die heilige stad gekom waar hulle aan baie mense verskyn het. Toe die offisier en die soldate wat saam met hom vir Jesus bewaak het die aardbewing sien en die dinge wat gebeur het, het hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Daar was ook baie vroue wat op 'n afstand gestaan en gekyk het. Dit is hulle wat vir Jesus van Galilea afgevolg het en vir hom gesorg het. Onder hulle was Maria Magdalena, Maria die moeder van Jakobus
en Josef en die moeder van die seuns van Zebedeus. Mag God sy woord seën in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ons moet die evangelie van Matteus so lees. Ons moet onthou dat die skrywer van die evangelie van Matteus sy evangelie aan 'n Joodse gehoor geskryf het. En gevolglik sou die simbole en kwessies wat hy openbaar baie belangrik sou wees vir sy Joodse lesers. Vooral as ons dink van vandag se teks en hierdie paar verse wat ek wil uitlig. Dit lees in Matteus 27 verse 51 tot 55. Op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middeldeur geskeur. Die aarde het geskud en die rotse het uitmekaar gebars. Grafte het oopgegaan en baie gelowiges wat dood was is opgewek. En hulle het uit hulle grafte uitgegaan. Na Jesus se opstanding het hulle in die heilige stad gekom waar hulle aan baie mense verskyn het. Toe die offisier en die soldate wat saam met hom vir Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur, het hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Daar was ook baie vroue wat op 'n afstand gestaan en gekyk het. Dit is hulle wat vir Jesus van Galilea afgevolg het en vir hom gesorg het. Die voorhangsel van die tempel was 'n baie belangrike simbool vir die godsdienstige Jood. Die mensdom is 'n sondige wese en kan nie in die teenwoordigheid van die almagtige God staan nie. Die enigste manier waarop iemand van sonde gereinig kon word, was om die bloed van 'n ander lewende wese op te offer. Byvoorbeeld 'n lam of 'n boerbok of 'n bul sonder gebrek. In werklikheid, een keer per jaar op Yom Kippur, sou die hoë priester op die dag van die versoening die bloed van 'n dier opoffer om versoening te vra vir die sondes van die Israelitiese volk. Ray Pritchard wys daarop. Die hoogtepunt van die Joodse aanbidding het in die heiligdom plaasgevind agter die voorhangsel. Slegs een man kon die heiligdom binnegaan en dit was die hoëpriester. Hy kon slegs een dag elke jaar die heiligdom binnegaan op die dag van versoening. Hy moes spesiale klere dra. Hy moes die bloed van 'n boerbok binnebring. Hy moes die bloed op die goue versoeningsdeksel van die ark van die verbond was met 'n afskrif van die 10 gebooie binne-in en hy moes daai bloed sprinkel oor daai sitplek, oor daai deksel. As iemand anders as die hoëpriester ooit die heiligdom sou binnegaan, sou hy doodgeslaan word deur die krag van die Here. As die hoëpriester op enige ander dag as die dag van versoening ingaan, sou hy doodgeslaan word. As die hoëpriester sonder die bloed van die boerbok ingaan, sou hy doodgeslaan word. Alles oor die hele godsdienststelsel het geskree: "Bly weg! Moenie naby kom nie. Jy is nie bevoeg om op jou eie hier te kom nie." Dit was asof die tempel self 'n reuse
versperring was en het gesorg dat niemand ongenooi in Godse teenwoordigheid kon kom nie. As die Jode in die versoeking gekom het om van die verbod te vergeet, as hulle besluit om sake in eie hande te neem, het God beveel dat 'n dik voorhangsel tussen die heilige plek en die heiligdom gehang word. Wat is so betekenisvol dat die voorhangsel van bo na onder in twee geskeur word? Die voorhangsel wat in twee geskeur word, simboliseer die verdeling van die ou en die nuwe verbond. In die ou verbond het die mensdom verlossing deur werke verkry. Hulle moes 'n dier aan God opoffer sonder gebrek. Hulle moes die 10 gebooie gehoorsaam en die 614 regulasies onderhou in die Torah. Dit was 'n menslik onmoontlik. En sou 'n ewige skeiding tussen God en die mensdom veroorsaak. Nietemin, deur die krag van die kruis, het Jesus Christus, ons Heer en Verlosser, dit alles in 'n oogwink verander. Jesus Christus het die nuwe verbond opgerig. Verlossing is verkry deur die genade van God. God die Vader, deur Jesus Christus, het vir ons al die werk gedoen. En al wat ons hoef te doen, is om te bekeer van ons sonde en te glo in Jesus Christus. Die kritieke oomblik by hierdie ongelooflike gebeurtenis is die tydsberekening van die skeur van die voorhangsel. Dit het presies gebeur op die oomblik toe Christus gesterf het. Dit is nie toevallig as jy in gedagte hou dat die voorhangsel bedoel was om die sondige mens te verhinder om God se teenwoordigheid te nader en die perfekte plaas vervangende versoening van die lam van God was nie. Presies op die oomblik toe Jesus sterf, slaan God die reuse sluier van skeiding in 'n reguit lyn afwaarts daardeur. Dit is uitmekaar geskeur tydens die harde doodskreet van die goddelike plaasvervanger. God het dit gedoen. Klaar, verby, voltooi. God is tevrede met die offer van sy seun vir ons sonde. Sy werk is gedoen. Dit is nou voltooi. Dit was die geskree van prestasie en oorwinning. Met daardie geskree van oorwinning is die voorhangsel in twee geskeur. Dr. Ray Herman argumenteer: vir my is dit net logies dat die voorhangsel wat die twee kamers geskei het, die heilige plek en die heiligdom, die een is wat geskeur is. Dit is die een wat die skeiding tussen God se suiwer heiligheid en die onreinsondigheid van die mensdom verteenwoordig. Die heiligdom kamer was waar die hoofpriester die bloed op die dag van versoening gesprinkel het om deur God aanvaar te word. Dit lees in Hebreërs hoofstuk 9 vers 11 tot 12. Maar Christus het gekom as hoofpriester van die weldade wat nou verweesenlik is. Hy dien in die verbondstent wat groter en volmaakter is en nie deur mense gemaak is nie. Dit wil sê wat nie tot hierdie wêreld behoort nie. Met sy eie bloed en nie met die van bokke en kalwers nie, het hy net eenmaal die heiligdom binnengegaan
en een eeuwige verlossing tot stand gebring. William Barclay sê in sy kommentaar: die tempelvoorhangsel is van boven naar onder geskeur. Dit was die voorhangsel wat die heiligdom bedek het. Dit was die voorhangsel waar langs niemand kon deerdring nie, behalwe slechts die hoogpriester op die dag van versoening. Dit was achter die voorhangsel waarin die geest van God gewoon het. Daar is symboliek hierso. Tot op hierdie tijdstip was God verborgen en afgeleid, en niemand het geweet hoe om bij hom uit te komen nie. Maar in die dood van Jesus sien ons die verborgen liefde van God en die weg naar die teenwoordigheid van God, wat voorheen aan alle mensen verbied was, word nou voor alle mensen opgemaakt. Die leven en die dood van Jesus wys wie God is en verwijder vir ewig die voorhangsel wat hom van mensen verberg het. Soveel krachtige dingen het gebeur op die oomblik toe Jesus Christus, ons Heer en Verlosser, aan die kruis van Golgotha gesterf het. En nie net die voorhangsel van die tempel het van boven naar onder in twee geskeur nie, maar die grafte is opgemaak. Die symboliek hiervan is dat Jesus die dood oorwin het. Toe hy sterf en weer opstaan, het hy die mag van die graf vernietig. As gevolg van sy lewe, sy dood en sy opstanding, het die graf sy mag verloor. En die graf het sy terreur verloor. En die dood het sy tragedie verloor. Wat ons weet, dat ons môre die ewigheid erf en saam met God gaan lewe. Daar is die verklaring van die offisier en die soldaten. Daar is net een ding wat ons hier oor kan sê. Jesus het gesê in Johannes 12 vers 32: en as ek van die aarde af verhoog is, sal ek allemaal na my toe trek. Hy het die magnetische kracht van die kruis voorspel, en die officier en die soldaten was die eerste vrug daarvan. Die kruis het hom en die soldaten geestelijk aangetast om die majesteit van Jesus te zien, soos niks anders kon doen nie. Daar is een eenvoudige stelling oor die vrouwen wat die dood van Jesus aanskou het. Al die disciples het hom verlaat en gevlug, maar die vrouwens het geblei. Daar is gesê dat anders as die mans, die vrouwens niks gehad het om te vrees nie, want die openbare positie van vrouwen was so laag dat niemand van vrouwen disciples kennis sou neem nie. Maar dit is meer as dit. Hulle was daar omdat hulle Jesus lief gehad het. En vir hulle, soos vir soveel, het perfekte liefde alle vrees uitgedryf. Laastens moet ons verstaan dat daar krag is in die dood van Jesus Christus, ons Heer en Verlosser aan die kruis. Op geen ander tyd in die geskiedenis van ons wêreld het die wêreld verlossing nodig gehad nie. En dit is, my vriende, dit is die kern van die saak. Net Jesus Christus kan ons verlos. As hy die verdeeldheid tussen God en die mensdom kan vernietig, as hy die grafte kan oopmaak en die heiliges tot lewe kan bring, as hy verlossing vir 'n offisier en soldate kan bring, en hy kan die vrees verwyder van die vrouens wat van ver afstaan, dan vandag kan en sal Jesus Christus jou redding bring. Ten slotte wil ek die gedachte van Charles Sell, met die gedachte van Charles Sell afsluit. As ons grootste behoefte aan inligting was,
sal God voor ons een opvoeder gestuur het. As technologie ons grootste behoefte was, sal God voor ons een wetenskapelike gestuur het. As ons grootste behoefte geld was, sal God voor ons een econoom gestuur het. As ons grootste behoefte aan plezier was, sal God voor ons een verhoog kunstenaar gestuur het. Maar ons grootste behoefte was en is vergifnis. Daarom stuur God voor ons een verlosser en sy naam is Jesus Christus. Maar ons grootste behoefte was en is vergifnis. Daarom stuur God voor ons een verlosser en sy naam is Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons is so dankbaar vir wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Dankie Here, dat ons nou onder die nieuwe verbod en verbond is. Dankie Here, dat deur die kruising, dood en opstanding van Jesus, dat ons een nieuwe lewe kan hê. Ons dankie Here, dat deur die bloed, dat ons vergewe is. En ons dankie Here, dat deur die bloed, dat ons nou in die teenwoordigheid van God kan staan. En ons bid nou Here, dat in Jesus naam, dat hierdie goed so helder vir ons sal wees vandag, op hierdie goeie Vrydag. En Here, dat ons sal aanvaar, wat U vir ons gedoen het. En Here, ek bid dat ons ons hart sal oopmaak, en Heere, dat ons met blijdskap voor U sal staan. O Heere, beskerm ons in hierdie tye, hierdie bloed. Gee ons sekuriteit in hierdie tye. En Heere, maak ons sterk deur jou verlossing en maak ons sterk deur die liefde vir ons. Ons bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Kom, ons sing saam, daar's 'n ruwe ou kruis, waar die heiland bewys. Daar's 'n ruwe ou kruis, waar die heiland bewys, die liefde wat hy vir my het. Hy het alles volbring, deur sy liefde gedring, word ek daar van my sonde gered. Aan die kruis riep, my kruis word geleid, ook my kruis dra my heiland vir my. Deur sy bloed was sy sondaars verskoon, ja, sy kruis bied my eendag 'n kroon. Op die ruwe ou kruis, waar die uiterste prys deur Jesus se bloed is betaal, daar is smarte gelei en verzoening gekry, waar Jesus oorwinning behaal. Aan die kruis riep, ek kruis word gelei, ook my kruis dra my heiland vir my. Deur sy bloed was hy sondaars verskoon, ja, sy kruis bied my eendag 'n kroon. Oor die ruwe kruis sal ons loflied verrys, eendag om die heilige troon. Van die lam soos geslag mag ons alles verwag, as ons eendag by hom kan gaan woon. Aan die kruis riep, ek kruis word gelei, word vergifnis verkondig aan my. Deur sy bloed was hy sondaars verskoon, hy vergewe, hy kom by my woon. Ek bid vanoggend dat julle geseën is, ek bid dat hierdie tyd
van eredienst en kyk van aanbidding, dat God die aangeraak het, en ons wag met angst vir Sondag. Ons wag vir daai dag waar Christus opgestaan het van die dood, en ons weer eens kan met blydskap in sy teenwoordigheid kom. En ek wil net vra dat Sondag gaan ons nagmaal saam geniet oor Facebook en YouTube, en ek sal vra dat julle 'n stukkie brood en miskien so 'n bietjie rooisap so handig hê sodat ons saam kan deel. En nou wil ek God se seën oor julle bring. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid laat aanskou, aan die enigste God, ons verlosser deur Jesus Christus ons Here, aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Amen.